Welkom by Hartenbos op 'n baie winderige dag. Vandag gaan ons bietjie kuier hier by kampterrein E. Die ATKV of die Afrikaanse Taal en Kunsvereniging was die laaste paar maande baie besig om hierdie gedeelte op te gradeer en spesifiek plaveisel te lê waarop die kampeerders makliker kan kamp opslaan. Kom ons gaan kyk wat gaan daar aan. Die ou verweerde elektrisiteitsbokse is ook vervang met hierdie nuwe tipe, wat ook elkeen onafhanklik aardlek as ook hoofskakelaars vir die proppe het. Die nuwe plaveiselblokke is min of meer 6 meter by 6 meter, wat beteken dit is 'n 36 vierkante meter area. Wanneer ons aanbeweeg na die boonste gedeelte van kampterrein E, is dit maklik om te sien hoekom hierdie hoogliggende gedeelte met sy pragtige see-uitsigte een van die mees gewildste is onder vele kampeerders. Hier word daar ook hard gewerkskaf om die nuwe plaveiselblokke te installeer en die opgradering van die ablusiefasiliteite is ook baie naby aan klaar. Die parkeerspasie tussen staanplekke is ook besig om opgegradeer te word. Ek is net so opgewonde om te sien of al die werk voor die komende Desember somervakansie klaar gaan wees, soos wat ek glo u is om kort voor lank by u gunsteling kampterrein te kom vakansie hou in Hartenbos. Daar is ook nuwe toegangskontrole geïnstalleer by die agterpad. En daar is verseker iets opwindend aan die brou by die welbekende posisie van koffieshoppie en boeretroos. Mag julle veilig reis en sien julle sommer gou. Het jy jou staanplek vir hierdie Desember gemis? Kontak ons gerus.